Goeiedag agterkykers, ons is bly om weer met u te ontmoet in hierdie program Godsdiens en die Koerante, wat elke week uitsaai op Homebase TV en ook beskikbaar is op YouTube en op streaming ensovoorts. Vanoggend is ons weer eentjie van Maurits. Welkom hier Maurits. Baie dankie. Jy is vanoggend so lig aangetrek, lyk my dit is somer hier so wat. Ja nee, ek het nou net gekyk, hier waar ons nou opneem is dit dan 37 grade, so dit is lekker warm vandag. Ja, dis 'n bietjie abnormaal vir Kaapstad, nee, ons is by Justenbergvlakte net so 'n bietjie in van die stadsentrum self en ek sien daar's 'n deel wat laag natuurlik naby die see, 'n bietjie seebriesie daar maar. Ja, nee, dit word nou. Ek kry altyd die mense bietjie meer noord, so jammer as ek daar temperatuur. Ja, as mens nou Karoo toe gaan en so, ja, ek dink hulle is maklik in die 40's vandag, ja. Ja, nee, ek sê maar weg daar. Soos, wat het jy vir ons om mee te begin daar? Ek het ons 'n berig hier so uit die burger, en die titel sê hier so, Hannes bekeer hom voor dood. Nou die Hannes waarna hier toe verwys word is Hannes Strydom, wat 'n voormalige Springbok rugby speler is. Hy het in die 1995 wêreldkampioenskap gespeel, daar was hy in die span toe hulle nou die wêreldbeker gewen het. Dink hy het slot gespeel, ja, ek sien hier op sy broek uit 'n nommer 5, so hy het slot gespeel, en ons sien hier so hoe hulle by sy begrafnisdienste, sy gesin daar, so sy seun en sy 2 dogters, maar ek lees vir ons 'n bietjie verder hier in die berig, en dit sê hier so, Strydom se kinders bring hulde aan hom by roudiens, en die berig begin hier so en sê, hy het enkele dae voor sy dood tot bekering gekom, het pastoor Martin Smit gister op Hannes Strydom se roudiens in Montana Park, Pretoria gesê. Nou gaan myself vinnig in die rede voldaan, maar dit is waar ek groot geword het, is in Montana Park in Pretoria. Regte Pretorianer. Ja, nee. Maar dis mos waar so warm word daar. Dit is, ja, dit is. Ek dink ek het bietjie geklimatiseer hier in die Kaapse, nou as dit weer so warm word as in Pretoria, dan skok dit my liggaam so bietjie. Ja, maar ek lees vir ons 'n bietjie verder hier, en hy sê hier so, die Dinsdag voor sy dood, dis nou die predikant wat praat, die Dinsdag voor sy dood het Hannes my kom sien. Hy het gesê hy moet dringend by my uitkom. Hy wou sy saak met die Here regmaak, het Smit gesê. Smit sê hy het byna van die afspraak vergeet, maar dat Strydom en 𝐤𝐤𝐿, sy vrou, tot 'n uur en 'n half vir hom gewag het. Hy het bely, het hy gesê, pastoor, ek wil my saak met die Here regmaak. Hy het gesê, pastoor, ek het verkeerde besluite geneem en ek wil dit regmaak. Nou as ons 'n bietjie verder in die berig lees, praat dit hierso oor wat die rapport van hom geskryf het, en dit sê hierso, in die week na sy dood het rapport berig dat Strydom 'n dubbele lewe met minnaars en dwelms gelei het. So ek wonder of dit dalk die foute is wat hy hoofsaaklik op gefokus het, ons kan nou net spekuleer, maar wat toe verder gebeur het, ons lees nie wat by die begrafnis self gebeur het, by die diens, en hy sê hierso, Smit het met die aanvang van die gedenkdiens 'n sak vol klippe in die kerk uitgegooi. Hy het in sy boodskap van vergifnis uit die Bybel vir Jesus aangehaal, toe hy in Johannes 8 vers 7 vir die wat 'n vrou van egbreek beskuldig het, sê, laat die een van julle wat sonder sonde is, die eerste klip gooi. Ons het baie gerugte gelees in die laaste ruk van Hannes, daar is baie dinge wat gesê is, wat vir my hartseer is, en ek sal nooit dit wat verkeerd is regpraat nie, het Smit gesê. Hy sê al het Strydom in sy lewe foute gemaak, verkies hy om op die hartseer dag oor die mooi van Strydom te praat. Pragtig, pragtig. Ja, mens kan so bly wees as mense hulle hart vir die Here gee, nee, voor hy sterf, maar as mens dink hy kon vir baie mense, sy vrou, sy familie, sy kinders, almal baie hartseer gespaar het, as hy nou nie so 'n bietjie verkeerde draai gemaak het nie. En dis die ding, ja, ek dink ek het al met baie mense gesels, en baie mense het al die boodskap gehoor, en ken die waarheid, of daarom genoeg dele daarvan om 'n besluit te kan maak. En die sê weer, hulle sal wag tot 'n latere stadium, of tot hulle tekens begin sien, en tot dit ernstig raak, ensovoorts, en ek is baie dankbaar dat hy vroegtydig die kans gehad het. Ek meen, as hy 'n week vroeër in die ongeluk was,
wat sou gebeur het. Ons kan nou maar net so weer eens, ek sê spekuleer, maar die Here se genade en hy is die voorreg toe gehad om te bekeer en ons hoop ons sal hom eendag raakloop in die hemel en dat hy opregte bekering gehad het en dat ons hom daar kan raakloop, dit sal goed wees. Ek moet jou miskien nou so 'n verhaaltjie vertel wat nou my kop in opkom. Jy weet, toe ek aan hoërskool was, toe het ek ook oor die dinge gedink, nee, jy weet, 'n mens moet die lewe geniet, en ek wil nou my lewe geniet, en as ek niks naby die sterf, dan wil ek my nou bekeer daarna ek die lewe geniet het. En ek het een Christen onderwyser gehad, en hy het eendag aan die klas iets gesê, wat ek nooit sal vergeet. Hy het gesê, wel, al is die Bybel nie waar nie, al is dit nie so nie, hy sou verkies om 'n Christelike lewe te lei, sy lewe te korrek te hê, en gespaar te wees van al trauma en hartseer en dinge van verkeerde lewe lei. En dit het 'n groot indruk op my gemaak. Jy weet, partykeer is ons konsep van geluk en plesier verkeerd. Geluk is nie om dronk te word ensovoorts, nee. Geluk is om eerlik te lewe met jou familie, met jou vriende, opregte lewe ensovoorts. Dit bring jou geluk, nie al die verkeerde dinge nie. Ja, soos 'n mens is dankbaar oor hom daar, maar sê maar die karongeluk het daar gebeur 2 weke van tevore. Dis die ding, ja. Wat dan? Dus 'n mens moet maar reg kies daar. Dis die ding, en ek het al baie mense ook gesels wat die dief op die kruis as voorbeeld gebruik en sê, maar kyk op nommer 99 is daar nog kans, en ek dink baie mense hou vas aan daai, en my antwoord op dit is dan weer, maar die Bybel het vir ons een voorbeeld gegee van so iemand, om vir ons te wys, God kan ons red op nommer 99, maar hy gee nie vir ons een voorbeeld om vir ons te sê, hier is 'n voorbeeld wat jy moet volg nie, en baie mense volg hy voorbeeld en sê, maar ek sal wag tot later, en sovoorts, maar dit is baie waar wat hom sê, en ek dink wat die stelling wat ons onderwyser aangeraak het, is nie dat hy verklaar dat die Bybel nie waar is nie, maar hy sê, wat nou as? Ja. Wat nou as? Dan kan jy nog steeds 'n lewe reg leef, waar jy ander lief het, en ander help, en dit is ware geluk. Dit is ware geluk wat ons sê, ja. Interessant. Ja. Ek het nou hierso, om dan by aan te sluit, 'n brug, dit sê, selfde onderwerp, Nicolie, stryd om opboudiens. Die duiwel het vir Hannes kom steel. Nou toe ek hierdie opskrif lees, so dink ek aan 'n vriend van my, 'n kennis, ek het hom nog nooit ontmoet nie. Ons het mekaar ontmoet deur briewe in Koerante, toe maak hy kontak met my, maar hy is 'n ongelowige, hy glo nie, en hy glo ook nie in die bestaan van die duiwel nie. En hy sê, al die dinge waar die mense, hulle dinge op die duiwel blameer, is hulle eie skuld. Hulle het self verkeerde besluit gemaak, nou blameer hulle die duiwel. Net soos Eva die duiwel blameer, ek glo ook nie daar was 'n duiwel in Eva se tyd nie, ek glo nie in die duiwel nie. Ensovoorts. Nou ek dink onmiddellik aan hom toe ek hier opgelees daar, die duiwel het vir Hannes kom steel, nee. Nou sê die Koerant hierso, die duiwel het 4 jaar gelede al man en pa van hulle gesin weggeruk. Het die vrou van die oud bok, Hannes Strydom, gister in die ewige ligkerk in Pretoria gesê, is miskien spreekwoordelik, maar mens moet pas op om te veel vir die duiwel te blameer, nee, en om so 'n belangrike persoon te maak. Dan gaan dit aan, dit sê verder, in 2019 het die duiwel letterlik by ons gesin kom steel, maar ek kan julle verseker, die duiwel kon nooit my en die kinders se liefde vir hom steel nie, dis vir 'n man. Ons het hom altyd bly ondersteun, bemoedig en dikwels met hom geraas. Dan was hy baie kwaad vir ons, maar ons het konstant liefde teenoor hom uitgeleef. Baie mooi, ja, maar ons moet onsself partykeer ook blameer, en nie net vir die duiwel nie. Dan gaan aan hierso. Sy het getuig hoe Strydom haar 3 weke gelede gebel en haar gevra het om na sy huis te kom. Hy was emosioneel en stikkend. Sy het so toe gejaag. Lyk my hulle was tussen bed en tafel nie met mekaar gebly of wat ook al nie. Ja, ek lees ons verder, het sê hierso. Na 'n lang uitgerekte gesprek van vergifnis
Saamhuil en troos het ek besef dit is die geleentheid waarvoor ek jarelang gebid het. Ek het vir hom gesê, nie ek of die kinders kan hom help nie, net die Here kan. 𝐸𝐿 het vertel hoe hy die Dinsdag voor sy ongeluk tot bekering gekom het, toe hulle op pastoor Martin Smith gaan sien het. Pastoor het ook vir hom gesê, Hannes, jy gaan Psalm 91 vat en jy gaan dit proklameer en jy gaan dit bid, jy gaan op en af loop en jy gaan dit bid en die Here gaan jou help. Dit is presies wat Hannes gedoen het. Hy het Psalm 91 in sy Bybel onderstreep en elke dag vir pastoor ge-WhatsApp oor wat hy in daai Bybelvers ervaar het, of emosies waardeur hy gegaan het. Hannes het opnuut geword, hy het weer hoop gekry. Ja, ons is dankbaar daaroor, maar ek dink maar asof hy dit maar traumaties vir hom was. En hy kon al die trauma van hom en sy familie gespaar het deur net die Here 'n bietjie te volg. So ons moet maar die Here se pad volg en dit is die beste pad en dit is die gelukkigste pad waar jy die meeste gemoedsrus het, waar jy kan slaap met 'n skoon gewete ensovoorts. Interessant daar. En om met 'n belangrike ding aangeraak rakende die Bybel die duiwel blameer vir ons foute en ek dink baie keer val mense in daai struik. Ons was in die charismatiese kerk gewees, ek en my vrou vir 'n rukkie. En daar was dit baie algemeen dat mens die duiwel skuld gee vir goed wat plaasvind en vir goed wat in jou lewe gebeur. En wat ek later toe besef het, toe ek uit dit uitkom is, ons het onsself in 'n plek gesit waar ons nie verantwoordelikheid hoef te vat vir ons keuses en vir ons foute en vir ons sonde nie, want dit was maklik om iemand anders te blameer. En daai verhoed jou dan weer om te bekeer op die einde van die dag en na Christus toe te gaan en jou sondes te bely. Want nou sit jy in die posisie en jy sê, maar dit is eigenlijk nie my sonde nie, dis die duiwel se skuld, ek het nie sonde nie, dis die duiwel. En dis 'n baie slim plan wat die vyand self mee opgekom het, is om homself eintlik die skuld te gee vir alles, want nou bekeer mense nie meer nie, want dis nie nodig nie, dis nie hulle probleem nie. So dis baie interessant, ons weet dan nie hoe sy sê hier, so die duiwel het hom letterlik kom steel, en ons sien ook hoe sy baie symbolies verduidelik, maar hy is van die gesin weggeskei en sovoorts. So ons weet nou nie hoe sy bedoel, hy het letterlik haar man se lewe oorgeneem en hom beheer om die goed te doen nie. Maar ek het nou nie afgelei van wat ons gelees het nie. Ja. Maar die bottom line, die punt is daar nie, ons moet reg kies. Ja, die duiwel kan familie, mense gebruik om jou te tempteer, maar jy moet sê, weg duiwel, agter my, weg, as daar verkeerde dinge kom, en as jy die Bybel studeer, weet jy wat is reg en verkeerd, nee? En die regte weg is die gelukkigste weg. En die duiwel sê nee, hierdie sondige weg is baie lekkerder, beter, maar die trauma, die hartseer, jy lees het in Koerante berigte, as die mense hulle vrouens skil en ander vrouens het en dwelms, alle dinge, daar is nie geluk daarin nie, dit is miskien 'n tydelike, 'n gelukkie of wat, maar langtermyn is dit baie hartseer. Wel, baie dankie dat jy tot bekering gekom het. Ja, ons is dankbaar. Ja, dan het ek nou so iets interessants, weer eens met die paus. Van die Engelse koerant het amper elke week iets in oor die paus. En natuurlik die paus speel 'n groot rol in die wêreldgeskiedenis. Ek sê nie hy is reg hoegenaamd nie, maar kyk wat hy sê. Hier is nou ene die opskrif heel bo links is LGBTQ+ rights in kleinskrif. Dan sê transgender people get invited to have lunch with the Pope. The rundown beach town of 𝗘𝗙𝗧 is about 35 kilometers south of the Vatican. But for transgender women who lived there, it had seemed light years away until a rapprochement with the Catholic Church that began during the COVID-19 lockdown and led to an invitation to have lunch with Pope Francis on Sunday. Claudia Victoria Salas and Carla Segovia, both Argentinian, were in a group of transgender people, among about 1,200 poor and homeless people who attended the lunch on the church's World Day of the Poor. To her surprise, Salas, a former sex worker, found herself seated opposite the Pope, who is also Argentinian, at the main table in the auditorium, where the pontiff holds
his general audiences in winter. We transgenders here in Italy feel a bit more human because the fact that Pope Francis brings us closer to the church is a beautiful thing. 𝐴𝐵𝐵𝐵, a sex worker, said earlier this week on the deserted windy beach of 𝗕𝗿𝗵𝗾. Because we need some love. Last week, the Vatican Doctrinal Office issued a statement saying transgender people can be godparents at the Roman Catholic baptisms, witness at religious weddings, and receive baptism themselves. Weer eens die vraag daar, net die katholieke kerk doop kinders daar. Hier is seker ander mense wat van ander kerke afkom wat gedoop wil raad, ne? Receive baptism themselves. Maar wat as hulle al reeds gedoop was, voor hulle transgender geraak het? Wat dan? Die logische vraag, sal maar kyk wat sê die katholieke kerk daarvan, ne? LGBTQ+ rights advocates in the church welcomed the move, while conservatives condemned it, accusing Francis of sending confusing signals about sexual morality to the faithful. Dis nogal veel zeggen, né? Ja, jy het ook in die twee stromingen, die een wil meer verwelkom en liberaal wees, anders sê, nee, wacht, pas op 'n bietjie. Francis 86 has tried to make the church more welcoming to the LGBTQ+ community without changing its teachings, including one saying that same-sex attraction is not sinful, but same-sex acts are. At the height of the COVID-19 pandemic, Father Andrea Koerante, the pastor of the Blessed Immaculate Virgin parish in 𝗕𝗿𝗵𝗾, helped the transgender community with food and other assistance. Parish resources were stretched at the time because many people were cut off from income. So Koerante asked for help from the cardinal who runs the Pope's charities, as well as sending money. The cardinal arranged for them to have COVID vaccinations in the Vatican and to meet the Pope. For us, he is our saint, Salas said last week of Koerante. On Sunday, Koerante arrived at the Vatican on a bus with about 50 poor from his parish, including transgender people. This is a fantastic opportunity for all of us transsexuals, 𝐴𝐵𝐵𝐵 said as she entered the auditorium. I send the Pope a big kiss. Ja, party mense sal gelukkig wees, die liberales en die behoudenis glad nie. Interessant. Ja. Nou, soort van op dieselfde onderwerp, maar ook nie heeltemal nie, het ons 'n berig hierso oor 𝗏𝗃 𝐴𝐵𝐵𝐵𝐵, die Suid-Afrikaanse atleet, en die titel hierso sê, 𝐴𝐵𝐵𝐵𝐵 finally speaks her truth. En hierso verder in die berig, dit gaan 'n bietjie oor sy wat haar boek geskryf het en haar storie vertel, maar verder sê dit hierso, however, despite her success throughout the years of running, in 2019 𝐴𝐵𝐵𝐵𝐵 was barred from competing in her favorite 800-meter event after the International Association of Athletics Federation found issues with her high level of testosterone. On the outside, I am a female. I have a vagina, but I do not have a uterus. I do not menstruate, and my body produces an elevated amount of testosterone, 𝗏𝗃 said. 𝗏𝗃 has a difference in sex development, or DSD, an umbrella term that refers to the varying genetic conditions where an embryo responds in a different way to hormones. In the book, she also speaks about the setbacks she faced when she was requested to take hormone-altering drugs to compete on the track again. She touches on when she challenged the IAAF over its decision to restrict testosterone levels in female runners and how she won her discrimination case in the European Court of Human Rights in July. Dis nou baie interessant, daardie brug, nee, ek het altyd gewonder oor 𝗏𝗃 𝐴𝐵𝐵𝐵𝐵,
waar pas sy in? Want sy is nie transgender nie, sy gaan deur as 'n vrou. Nou, partykeer is daar sulke mediese gebeurtenisse, en as van sulke mense partykeer dan 'n transgender word, dan kan jy verstaan, daar was 'n fisiese oorsaak. Maar ek is bevrees, deesdae as jy die Koerante lees, dit word 'n modegier, né? Ek dink ek gaan meer aanvaarbaar wees as ek 'n seun word, of as ek 'n dogtertjie word. Ons het gelees daar in skole by ons in Somerset daar, waar kinders in laerskool, nee, hulle is nou 'n ander geslag daar, waar daar nie fisiese manifestasies noodwendig is, of wat ook al nie, soos, ja, baie interessant, en 'n mens moet respek hê vir sulke mense waar daar so 'n gebeurtenis is, maar pas op, laat elkeen dink hulle moet nou van geslag verander, dit is nie 'n goeie ding daar nie. Ja, om nou hier so 'n bietjie perspektief te gee, kyk ons nou hier so 'n bietjie daar, was nou die, wat die paus nou begin dink van die dinge en sovoorts. Nou kyk ons hier so, wat gebeur in Rusland. Rusland is natuurlik die groot kommunistiese land steeds, maar was veral gewees, en na die revolusie in 1917 wil die godsdiens daar elimineer, want dit was die opium van die massas gewees daar. En godsdiens, jy kon die godsdiens beoefen daar nie vir baie dekades. Nou is die Russiese ortodokse kerk kry nou 'n bietjie weer, kom tot sy reg daar, maar kyk wat gebeur daarso. So sê hulle, fear in Russia ahead of a ruling on LGBTQ. Members of Russia's LGBTQ community fear that the court ruling on Thursday will label them extremists and pave the way for arrests and prosecutions of those who speak out for gay and transgender people. Soos daar is 'n verharding van sieninge teenoor al die transgenders en die gay people. Russia's Justice Ministry asked the Supreme Court early in November to recognize what he called the international LGBTQ+ social movement as extremist and to ban its activities. It said various signs and manifestations of extremist orientation, including the incitement of social and religious discord, have been identified in the activities of Russia's LGBTQ+ movement, but the ministry did not give examples. Ja, een ding wat ek nou wat onderraak gelees het, wat my interessant was, is dat hulle dit noem 'n social movement. En ek dink dit is ook hoe ons baie keer die ding sien, is dit is 'n sosiale media byvoorbeeld, sosiale media gedrewe ding. En ons het al voorheen daaroor gepraat, is hoekom is dit nou meer algemeen as wat dit 100 of 200 jaar terug was. En het is baie duidelik hoe sosiale media 'n rol speel op die goed. Ek dink daar was 'n berig een keer of 'n brief wat Henriette Klasing ook geskryf het oor dit, is oor dat die goed geleer word en nie ingebore is nie. En toe staat klomp aanvalle gewees heen en weer oor die siening. Maar is duidelik hierso, dit Rusland sê ook nou weer vir byvoorbeeld van hulle kant af, is dit 'n sosiale beweging. Dis nie 'n genetiese ding of 'n ding om jy gebore is nie, dis 'n beweging wat sosiaal gedrewe is. So, Hulle praat in Engels van 'n social fad, 'n nuwe sosiale ding daar. Ja, die enkele gevalle, uitsonderlike gevalle van genetiese veranderinge, ja, daar het mens respek voor, maar in meeste gevalle is dit 'n sosiale beweging daar. Ja, ek dink die ding soos byvoorbeeld selfs ook die geval van Semenya, ek dink ons kan goedkeur en sê, maar nou kan sy maar 'n man word, want sy het nie genoeg estrogen om 'n vrou te wees nie, en sy het genoeg testosteron om 'n man te word. Dit is nou maar 'n ding wat verkeerd gegaan het, en dis die geval van sonde. Ons sien hierdie geboortefoute en goed wat in die wêreld ingekom het, dit is as gevolg van sonde wat in die wêreld ingekom het. En dit gee jou nie noodwendig die reg om te sê, maar ek wil nou sommer die kant toe swaai, of daai kant toe swaai. Ek dink ek respekteer haar in die feit dat sy bly by wat sy is, en hoe dit alles uitgewerk het, so daarvoor respekteer ek haar. Ja. So ek dink dit is goed. Ek lees ons die berig hierso verder, en het sê hierso, the move is part of a pattern of restrictive measures with respect to sexual orientation and gender identity, including laws outlawing the promotion of non-traditional sexual relations and banning legal or medical changes of gender. Of course, it's very alarming, and I don't remember
the threat ever being so serious and real, 𝗙𝐼𝐴 𝗔𝐸𝐵, an LGBTQ+ activist in St. Petersburg, told Reuters TV in an interview. He linked the Justice Ministry's request to the presidential election due in March 2024, in which President Vladimir Putin is expected to seek and win another 6-year term. If it didn't have a propaganda effect, if it didn't have some level of support, it's unlikely that anyone would do it. Putin, with support from the Orthodox Church, has long sought to project Russia as a guardian of traditional morality, in contrast to Western societies, which he portrays as decadent in their tolerance of gay parades and acceptance of dozens of genders. Maar jy weet, Putin uit 'n punt die weet, die Weste is ongelukkig baie keer dekadent, totaal afvallig, totaal verskillende dees, die waardes val plat, anything goes, soos hy te punt, en die kontras van die hele ding is, dat hierdie kommunistiese land sal nou vir die westerse sogenaamde Christelike wêreld nou sê, maar julle is dekadent, julle anything goes, doen net wat julle wil daar, geen moraliteit nie, en hy het 'n punt beet daar, hy het 'n punt beet. Daar gaan dit aan. The ministry publishes a list of more than 100 extremist groups banned in Russia. Previous listings, for example, of the 𝗕𝗍𝗆 Witnesses, religious movement and organizations linked to opposition politician 𝗙𝐼𝐴 𝗔𝐸𝐵 have served as a prelude to arrests. Ja, miskien kan 'n mens net hierso byvoeg, Rusland het nog tot 'n redelike mate godsdienstvryheid. Ek weet van vriende daar dat redelik verskillende kerke kan daar heeltemal goed funksioneer. Maar die probleem met die Jehovah Getuies is, jy mag nie aan die militêr dien nie, jy mag nie die staat ondersteun nie, soos dit word gesien as 'n ondermynende geloof daar. Okay. Terwyl ander sal probeer aan die militêr voorsiening kry, dat hulle kan ingaan in die mediese korps as hulle nie wil veg of wat ook al nie, soos jy kan saamwerk met die staat om ook voorsiening te maak vir jou regte, soos, maar hierdie is, soos hulle is nie so teen al die gelowe nie, ongelukkig is Jehovah Getuies het party baie aardige sieninge oor verskillende dinge daar. Nou die berig gaan verder en het sê hierso, Sergei Troshin, an openly gay municipal deputy in St. Petersburg for the opposition Yabloko party, said that once the new designation is in place, security officials seeking advancement are likely to open criminal cases. He said the prospect is already spreading fear. Every morning I'll expect that at 6 a.m. people will come to search me, ring the bell, knock on the door very hard, as I usually like to do. There'll be a search and they'll tell me, a criminal case has been opened against you for participation in the activities of an extremist organization with all the ensuing consequences. 𝗔𝐸𝐵 fears that activities designed to help LGBTQ+ people, such as psychological and legal support, or even meetings where you can just sit and drink tea, would be curtailed. Ja, soos hulle wil bietjie die dinge daar so bietjie vasvat. Dan eindig af dit sê, this will all be so underground that, unfortunately, I'm sure there are many people who won't be able to get help, he said. They will either commit suicide or simply be in some terrible state. Their life will be shortened and their health will deteriorate, and they will drink and smoke more, and so on. Some are trying to escape from this reality. Dis ook nie nodig nie. Ek ken party gay persone wat 'n heel normale lewe lei, hulle hang net op die groot klok nie, hulle gaan aan met hulle lewe daar, maar as jy nou elke keer 'n statement wil maak en regte wil afdwing ensovoorts, dan kan dit 'n probleem raak. Soos ja, interessant dat in Rusland probeer vir morele waardes staan, maar die Weste nou nie. Interessant. Wat het jy nou weer daar?
Is nou op 'n heeltemal nuwe onderwerp en dit gaan oor COP28. Ja? En die titel hierso sê COP28 must be a fossil fuel turning point, says Pope Francis. Is die paus nou weer betrokke hierso? Ja. Hy was mos ons het 'n paar keer gelede afgelope 2-3 jaar, hy is elke keer betrokke by al die klimaatsdinge. Lyk my, hy fokus nou daarop. En hy's bekend vir dit, dat hy die klimaatverandering probleem wil tackle en wil aanspreek. En ja, dit is hoe ons hom ken. Nou, die berig begin hierson, het sê, the burning of fossil fuels is the main cause of climate change. Yet the UN Climate Summit have failed to come up with binding obligations on the phasing out of all fossil fuels. This has gone on for far too long. In a recent letter addressed to world leaders and people of goodwill called Laudato Deum, Pope Francis called on world leaders to make sure that COP28, which begins on 30 November, dit is nou die week wat ons nou in is, in the United Arab Emirates, becomes a turning point in phasing out all fossil fuels. If there is sincere interest in making COP28 a historical event that honors us as human beings, then one can only hope for binding forms of energy transition, and such binding forms should satisfy 3 conditions: that they be efficient, obligatory, and readily monitored, Pope Francis wrote. Ek kyk die laaste 3, né? Doeltreffend, goed ja, obligatory, dat afgedwing word. Hier kom weer afdwing, né? And readily monitored. So jy gaan heeltyd opgehou word. Wat doen jy? Ensovoorts. Hier kom 'n stelsel van beheer weer in hierso, soos dat die mense 'n bietjie wonder hieroor. Setting up binding norms on ending fossil fuels is in itself not enough. COP28 should further consider setting up an accountability mechanism with periodic review and penalties in case of non-compliance. Pope Francis stated, soos hy sê, review and penalties if there's no compliance. Ja, vir 'n kerkleier om sulke dinge te begin praat, laat die mense 'n bietjie reluctant sien, né? Such an accountability system should be linked to the global stocktake, a monitoring system the global community has recently created. COP28 should also make sure that resources going to developing countries to finance the transition are massively increased. Ja, maklik vir hom te praat nie, waar gaan die geld vandaan kom? It is concerning that Africa, with its substantial renewable energy potential, currently receives just 2% of clean energy investments. Ja, Ja, ek lees ons verder en het sê, so it is true that both developing and developed countries will suffer short-term economic costs if the transition to clean energy is pursued in a rapid and just manner. Pope Francis, however, warned that the cost will be all the more burdensome the longer the wait. The time to take radical action on fossil fuels is now, not later. To achieve this, we need ethical leadership, both in the public and private sectors. Leaders who prioritize the global common good over narrow sectional interests. We need leaders who are guided by moral and ethical principles, act in the best interest of the people, and hold the fear of God in their hearts, because they themselves are not gods. The warning by Pope Francis is pertinent in this regard. When human beings claim to take God's place, they become their own worst enemies. Father Stan Muyebe is director of the Justice and Peace Commission in the Southern African Catholic Bishop Conference. Die laaste stelling is vir my vreeslik interessant, want die kerk sien hom as God op aarde. Ja, of God se verteenwoordiger op aarde. God se plek, God se verteenwoordiger, ja. En hy self sê nou maar dit is 'n ding wat 'n mens nie mag doen nie. Jy kan nie sê jy neem God se plek in nie, want dan sê jy so jy word jou eie vyand, jou grootste vyand. Ja, wat my interesseer, hy hef hier ook tot 'n morele ding en 'n ethical ding, né? Reg en verkeerd. Jy moet aan die regte kant van fossil fuel wees, nie die verkeerde kant nie. En dis die ding is, dis 'n baie
tans lyk dit baie polities gedrewe en morele waarde gedrewe, soos oom nou sê, en ons moet eties optree, maar as ons kyk na wie betrokke is daar 'n geloofsaspek ook. Daar's 'n geloofsagenda agter die hele ding. En ons gaan bietjie nou verder ook dit bespreek, maar dis baie duidelik dat die Pope dis die enigste staat ter wêreld wat 'n kerk, maar ook 'n politiese mag is. En as hy hierdie politiese agendas dryf, is dit baie duidelik dat daar ook 'n geloofsaspek gekoppel is. So nee, dis baie interessant dat hy inspring en dat hy die ding so dryf, en grootliks ook dat hy hierso wil strawwe uitdeel, as mense nou nie beheer, ja, aan sy beheer wil ondermyn raak, of die beheer wat hy wil uitrig nie. Ja. Sure. Jy praat so, jy moet nou hierdie brug sien. Hierdie kom nou uit 'n oorsese tydskrif uit, en partytjie moet mense 'n bietjie weier lees. Al die dinge vind jy nie altyd in plaaslike koerante nie, maar hierdie is nou baie veelzeggend. Die prentjie daar wys daar Rome, dan sê hulle ecological Sunday ban. Rome enacts ecological Sunday driving ban by law to combat climate change. Nou ja, daar opskrif sien, dus ek dadelik aansesteer. Wat gaan nou hier aan? Vatican City is an independent city-state enclave within Rome, the seat of government for the nation of Italy. Ja, okay, soos die government is in Rome, en in daardie Rome, waar in die regering is, daar is ook die Vatikanstaat. While the Vatican is a sovereign entity, it is geographically, religiously, and historically closely connected to Rome, and it plays a significant role in the political and spiritual affairs of the region. Soos die Vatikanstaat binne hierdie Rome, wel toe ons jong was, gepraat van die Romeinse kerk. Romeinse kerk kom uit Rome uit, nee, sy hoofkantoor is in Rome, maar daar's die godsdienstige Rome, Vatikanstaat en die politieke die staat Rome daan. En is baie ongehoord dat ons hier raak sien, want ons sien dit nie in ander lande nie. Of byvoorbeeld ons sien ons het Lesotho en Swaziland in Suid-Afrika, maar ons sien nie dat dit 'n groot dryfkrag is van die groter deel, die groter land nie. Maar hierso is dit duidelik dat Italië, wat se groot rol, Vatikaan, wat nou sy eie, hulle sê hierso, sovereign entity, sy eie entiteit, hoe hy die groot land waarin hy in die middel val, hoe hy daai ding kan dryf en hoe hy 'n groot rol in dit speel. So dit is baie ongehoord en wat ons dit nie in die res van die wêreld regtig sien nie. Ja. Nou sê hulle, Rome's political leaders have enacted ecological Sundays. Dis nou een vir my nuwe term. Ecological Sundays, ekologiese Sondag, into law for the first time in history, in order to comply with local and federal climate regulations. In the center of Rome, there is a green zone where cars are not allowed on certain Sundays. The objective is to designate specific Sundays throughout the year as ecological Sundays, in an effort to lower energy consumption and air pollution. Nou, dit klink alles baie mooi met 'n mooi motief, maar as ek daar die vorige brug lees, dan sien ek hier gaan nog 'n klomp dwang hier bykom as ons nie pas op nie. Ek lees ons hier dit sê, the ecological Sunday laws works as follows. As established in the Council Memorandum number 78 of 28 September 2023, the scheduled ecological Sundays will start again on 19 November 2023. So dat dit klaar begin die maand wat verby is. The other maximum Sundays identified are 3 December 2023, dit is nou die dag van hierdie uitsending, 14 January 2024, 25 February 2024, and 24 March 2024. The objective is to prevent and contain air pollution, contribute to raising awareness among citizens on the issue of air quality and the responsible use of energy sources. The Mayor's Ordinance number 121 van 16 November provides for the limitation of vehicular circulation
to all motor vehicles in the area of the territory of Rome, capital delimited by the perimeter coinciding with that of the new ZTL green zone during the hours 7:30 till 12:30 and 4:30 till 8:30 in the evenings. Also, if provided with permission to access and circulate in limited traffic zones, vehicle classes involved, exceptions and exemptions are listed in the ordinance. Maar interessant, ons kan sien hierso die doel wat hulle het, hulle sê hierso, dit is om awareness te bring onder die mense. Want ek kan dink as ons nou net tussen sekere tye 5 keer 'n jaar nie op 'n sekere straat dryf nie, gaan dit nou nie regtig 'n groot impak op die hele wêreld se emissie van CO2 en fossiel brandstowwe verbranding en so hê nie, maar ons kan duidelik sien die agenda is om mense daaraan te laat dink. Hulle wil net onder mense se aandag bring en 'n bietjie die awareness raise. So hulle is besig, ek weet ons het nou baie geleer oor in my eerste jaar hierso het ons geswat het oor om te kondisioneer in sielkunde. En dit lyk vir my baie na 'n vorm van kondisionering wat hier plaasvind. Ja. Nou ek wonder, gaan dit by 5 dae bly, dis nou die begin, dit gaan uitbrei na 10 dae, 20 dae ensovoorts, ons moet kyk en sien. Ja. Dan gaan hy aan. Dan gaan hy aan en sê, this is Laudato Si in action. Dis die stuk wat die paus geskryf het, sy een encyclical, nee, Laudato Si. In 2015, ja. Ja. This is exactly what Pope Francis has been trying to accomplish with his encyclical on climate change for the past few years. Additionally, the Vatican delegation to COP28 in Dubai will be advocating for these types of climate policies. Dus hulle gaan vir hierdie tipe dinge waar daar op Sondag karre nie mag ry tussen sekere ure nie en daar nie, dit is wat hulle gaan probeer inbring daar. Dit is belangrik om te sê, want hulle sê self hier so these types. Hulle sê nie dit is die enigste nie, dit raak 'n tipe en daar gaan verskeie weergawes wees, ja. En dis alles met so 'n pragtige mooi morele beginsel. Jy weet, jy kan nie daarin stry nie to save the planet. The masses will be forced to obey climate laws that serve the papacy's political and religious objectives. Daar kom dit nou. Rome's climate change movement and Sunday laws are joined at the hip. Ja, hulle is in een gestrengel daar, die een saam met die ander daar. They are one and the same. You cannot separate them. Here we see how political leaders have embraced Rome's Sunday worship as the answer to the climate crisis. This is a clear sign and an indication of what is coming very soon to a community near you. Ja, as dit hulle agendas vir die COP28, wonder ek hoe lank dit gaan neem om nou dit te syfer tot by ons, né? Maar dis die ding, die week wat ons nou hierdie uitsending stuur, is dit die week plaasgevind, of die week begin, in die UAE, en die Arab, is het United Arab Emirates. Ja. En het begin die week, so ons gaan nogals kan sien wat daar plaasgevind het. Maar een wat vir my verskriklik interessant was, is hierdie een sin wat hy sê, here we see how political leaders have embraced Rome's Sunday worship as the answer to the climate crisis. En ons sien dit ook in Laudato Si, hoe hierdie Sondag aanbidding, hoe dit gekoppel word om die klimaatprobleem op te los. En ons gaan al hoe meer, dit is baie duidelik ook hier wat het uitgespel word is, ons gaan al hoe meer sien hoe daar op Sondag wette begin mag gemaak word, sodat mense nie, wel ons kon sê, maar sodat mense meer rus. Hulle gaan mense forceer om nie deel te kan neem. Met 'n ekologiese motivering. Ja. Wat 'n baie edele motivering is, maar dit gaan die mense inperk, beheer en straf wat daarbey kom. Ja. Sure. A weekly Sunday rest is being offered as a solution to the so-called climate crisis. The proposal to impose Sunday in response to climate change will only intensify. Ja. Are we about to witness the passage of radical environmental policies that will favor Sunday closing measures? All that is needed for world leaders to meet at COP28 to declare a climate emergency, just as they did during the COVID-19 pandemic. Have we forgotten how political leaders unilaterally suspended civil rights
closed churches, stopped travel, and closed businesses through oppressive COVID-19 mandates. They were also trying to force everyone to receive mandatory vaccinations. So under a climate emergency, we can envision the very same oppressive measures being used as we move closer to a weekly rest day for the planet. Ja, nou, hierdie kom uit toerismora. Dit is seker toerismebedryf daar, Dominee ekologie, nee, en dan die Italiaanse ene, Roma Mobilita, mobiel, om te reis ensovoorts. Ja, dit was my baie, baie interessante berig daarin gewees. Goed, nou ek het vir ons hierso nog 'n berig wat ook spreek oor dieselfde onderwerp oor die klimaat, en is geskryf deur Rudolf Botha, en die titel is Klimaat moet beskerm word, en het begin en sê, van 30 November tot 12 Desember sal sowat 70.000 afgevaardigdes op Dubai toesak vir die Verenigde Nasies se raamwerk konvensie oor klimaatsverandering se 28ste beraad, COP28. Hoeveel mense? 70.000. Dis abnormaal baie. Ek sou sê 700 is 'n goeie getal vir so 'n konferensie. 7000 miskien buitengewoon. Maar 70.000, ek weet nie wat almal gemaak daar nie. Dit is 'n geweldige ding, né? Ai. Die 2-jaarlikse bestekopname van vordering met die vermindering van vrystelling van koolstofdioksied sal hoog op die sakelys wees. Koolstofdioksied is die vark in die voorhuis met die voorkoms van aardverwarming, en dit is hoofsaaklik weens menslike optrede. Dit word gevorm wanneer koolstof soos steenkool, olie, hout en natuurlike gas gebruik word om energie op te wek. Dit lyk amper asof hulle nou dalk kan sê, mens gaan nie meer kan braai nie, want jy verbrand hout. So ek dink baie Suid-Afrikaners gaan 'n probleem raakloop as hulle sulke tipe wette begin ingooi. Miskien, maar dit sal seker gebeur na alle karre elektries is, en jy mag glad nie met 'n kar ry, of wat ook al nie, maar as al die karre elektries is, wonder ek wat gaan van daardie ekologiese sondig word. Dan kan jy mos maar weer karre ry. Ja. Maar die ding is, die batterye van daardie elektriese karreselle is meer negatief ekologies van om dit te myn, om al die metale te myn ensovoorts, en aan mekaar te sit, is erger as om koolstof te gebruik. Dit is 'n groot debat daar. Sure. 28 vind plaas in die agtergrond van onvoldoende vordering met die bekamping van aardverwarming, en ter plaatse die ongelukkige voorkoms van nog 'n El Niño verskynsel. Die verskynsel word verbind met 'n band warm seewater wat ontwikkel in die sentrale en oostelike Stille Oseaan naby die ewenaar wat in die algemeen laer reënval en selfs droogtes in Afrika tot gevolg het. Tot onlangs was wetenskaplikes onseker oor die verband tussen aardverwarming en die gevreesde El Niño verskynsel. Ja, nou nog is daar wetenskaplikes wat sê, dis maar net sikliese gebruike. Mens is onseker. Is dit eindtydgebeurtenisse of wat? Kan jy dit stop of nie? Ek weet nie. Dan sê hulle so, onlangse studies toon egter dat die mensdom se oormatige gebruik van fossiele brandstowwe wel 'n duidelike verband met El Niño en ook La Nina toon. Ja, daar is seker 'n verbandskap, maar is dit die oorsaak van al die extreme? Ek weet nie. Verder sê dit hierso, volgens die studie het die uiterste temperature op die see se oppervlakte gedurende die 60 jaar na 1960 met ongeveer 10% gestyg in vergelyking met die vorige 60 jaar. So is nie 10% meer nie, dis net 10% meer as die vorige 60 jaar. En verder sê dit, hoewel die bevindings van die navorsing nie onaanvegbaar is nie, kan die toename in die aarde en die see se temperatuur oor die afgelope 60 jaar nie weggewens word nie, en kom die El Niño verskynsel meer gereeld voor. Nou, ek wil net vir jou sê,
sy skrywe is 'n bietjie meer gebalanseerd as daardie vorige katholieke biskop se skrywe wat maak is alles finaal. Hy sê hierson, dis nie onaanvegbaar nie, jy kan dit bevraagteken, dis nie doodseker nie. Volgens daardie katholieke skrywer daar, wat ons eerste gelees het, is dit alles definitief geen vraagteken nie. Dis nog vraagtekens waarvoor ek bly is. Dan gaan hy aan hierso, hy sê aardverwarming wat met die oormatige vrystelling van koolstofdioksied verband hou, is nie 'n grap nie. Dit weet ons is nie 'n grap nie. Daaroor is dit so ernstig, daaroor sulke baie dinge doen. Daarvan getuig die onnatuurlike voorkoms van verwoestende natuurverskynsels, soos vloede, droogte, stygende seevlakke, die uitwissing van dierspesies en plantegroei en hoë temperature. Ja. Die laaste stukkie sê, so planne sal beraam moet word om die klomp tot hul sinne te bring en die samestelling van hul energiebronne drasties te verander. Al behels dit ook sanksies. Spoedeisende omskakeling na hernubare energie is nie meer 'n keuse nie. Dit klink baie kontrasterend met wat die paus ook vroeër gesê het, ons moet nou so vinnig as moontlik baie geld uithaal, ons moet nou oorskakel, eerder nou as later, want dit gaan net duurder word. Ja, wel, hy sê die mense moet tot hulle sinne gebring word daar, al behels dit ook sanksies, soos hy bevorder ook sanksies en dwang ensovoorts. Ja, nou ek net hier so 'n brug kyk, wat sê dit hierso? Kop 28 beraad, wêreld staan by 'n kruispunt. Klimaatsverandering is die grootste uitdaging. Soos hier volgens is klimaatsverandering die grootste uitdaging wat ons het daar, en daaroor is hulle seker gevaardig om drastische maatreëls te neem. Jy mag nie ry op Sondag nie, al die tipe dinge ensovoorts, né? Dan sê die so, kop 28 is die belangrikste klimaatberaad sedert die Parys-ooreenkoms in 2015, wat by kop 21 onderteken is. Ja, soos die mense neem het ernstig op. Tja. Maar ek wil gaan na 'n ander onderwerp nou, baie interessant, hierdie kom nou uit die kerkbode uit. En dit sê so, Koinonia Synode hou saamtrek by Kaapse gemeente, dis deur Helene Meisenheimer van die kerkbode. En dis baie interessant, ek was afgelope Vrydag, wat was die datum na 24 November by die konferensie gewees. En dit is interessant, kyk hier 'n foto. Nou jy leer later die mense ken daar heel links is Dominee Pretorius, hy is daar die ondervoorsitter van die Koinonia Synode, hy is daar van Modderlike Park. Regs van hom daar is Dominee Du Toit senior. Sy seun is junior wat in Windhoek is, hy het nog 'n dogter wat ook 'n dominee is. Dan regs daar is Dominee 𝗕𝗙𝐬𝐿𝐴𝐻, hy is 'n nie 'n grondwetkenner nie, maar 'n kerkwetkenner daar. En regs van hom daar is Dominee 𝗕𝗙𝗧 van Rensburg, hy het daar 'n baie goeie skryfie vertoning gegee, baie insiggewend. En regs van hom is professor 𝗕𝗿𝐻𝑕. Ek het met hom 'n onderhoud gehad. Interessant as jy die mense begin leer ken daarso. Nou skryf hy leer Meisenheimer, soos hy sê, die leierskap van 'n groepering behoudende gemeentes sê hulle bly deel van die NG Kerk, al sou hulle besluit om alle bande op te skort met die algemene synode. Ons bly NG Kerk en ons wil die slegte naam wat deur vrysinnigheid ingesluip het, ja. Daardie is 'n woord, hulle beskou dit die vrysinnige gemeentes, wat nou kan enigiets glo, en hulle is die behoudende gemeentes. Ons uiteindelike mikpunt is bekering, het Dominee 𝗕𝗙𝗧 van Rensburg Vrydag 24 November tydens 'n halfdag terugvoersessie aan die strand oor die algemene synode 23 gesê. Die Vrystaatse gemeenteleraar en oud moderator is een van die leiers van Koinonia Synode,
'n groepering van 56 gemeentes wat in Mei vanjaar gevorm is. Hy is ook deel van die 𝗘𝗙𝗧-netwerk wat hierdie sametrek gereël het en sê hulle wil die kerk van binne reformeer. Ja, soos hulle wil die kerk probeer regmaak van binne af, maar hulle besef dit gaan 'n moeilike pad wees en nie maklik nie. Dan gaan hy aan. Die Koinonia Synode diensgroep, KSD, die naam van Koinonia Synode se verkose leierskap, het op 1 November vergader om na afloop van die Algemene Synode te besin oor die pad vorentoe vir skrifgetroue en gemeentes en lidmate. Leidens 'n inligtingstuk wat by die oggendsessie versprei is. Daarin staan ook dat die KSD alle bande opskort met die Algemene Synode AS, maar verband behou met ringe en gemeentes. Wat getrou is aan lidmaat, legimitasie en amptsbeloftes en hulle openlik distansieer van die dwalinge van die Algemene Synode en die teologiese fakulteite. Die bijeenkoms is deur sowat 100 mense van gemeentes in Kaapse voorstede as ook die Overberg, selfs Fraserburg in die Karoo en Jeffreys Bay in die Oos-Kaap bygewoon en is deel van 'n reeks sulke ontmoetings wat ook in ander provinsies plaasvind. Ja, dit was nou 'n baie interessante vergadering gewees om by te woon daar. Nou hier het ek 2 dokumente wat uitgedeel was by, of 2 bladsye wat uitgedeel was by hierdie ontmoeting, en die eerste een se titel is Konsep. Nou dit is 'n samevatting van die 10 bladsy dokument wat ons in die laaste week, ek dink laasweek of in die week voor het uitsending, laasweek se uitsending, wat ons dit bespreek het. So hier is 'n samevatting van alles wat daarin bespreek is. Maar die volgende dokument wat uitgedeel was is die titel hierso, Raamwerk van stappe vir gemeentes wat hierdie opsie wil volg. En wat baie prominent een is hoe hulle mense uitnooi om kommentaar te gee. En die een punt hierso sê hulle, alle kommentaar moet ons waar moontlik reeds voor einde Desember bereik. Teen einde Januarie 2024 sal alle kommentaar wat ontvang is, verreken en waar nodig ingewerk word. Sodra die KSDG dit finaal goedgekeur het, kan elke kerkraad self besluit oor die moontlike implementering van hierdie pad. En hulle sê hierso mens met kommentaar stuur na die sentrale e-posadres en dit is norma@vrg.otg.za. So as mense wil kommentaar skryf, kan dit na daai e-posadres toe gaan. Ja, daar is dominee Norma. Sy is 'n dame dominee, sy is ook op die uitvoerende raad van die Koinonia Synode. Ek het haar ontmoet ek laas jaar by hulle synode vergadering daar was. Baie interessante spreker daar ook, ja. Nou wat ook daar gevolg het is die skrywers van verskillende van die kerke. Hier is byvoorbeeld nou 'n NG Kerk Vrystaat, 'n ring van Heilbron. Ons het mos laas keer gelees uit die ring van Standerton, wat die hele ring gevorm het onder Koinonia Synode. Nou hierdie ring van Heilbron, hulle skryf hier, besluit spesiale ringsitting. Die ring van Heilbron het op 20 November, dis nou net, tydens 'n spesiale vergadering besluit om die volgende punte by haar gemeentes aan te beveel. Dat ringe en kerkerade amptelike versoek aan die moderamen van die Vrystaatse synode rig vir 'n spesiale sitting van die synode van die Vrystaat, waar onder andere besluite van die Algemene Synode se 23/2023, sowel as artikel 3.7 en 3.2 en opsie E van die spesiale Vrystaat Synode ter tafel sal neem. Soos dis nou baie interessant, soos hier versoek hulle 'n spesiale sitting van die synode. Nou sal interessant wees om te sien of dit goedgekeur gaan word of nie. En hier is nou nog 'n skrywe hierso van dit is die gemeente van Jacobsdal. Nou hulle skryf ook die standpunte verband met die Algemene Synode. En hulle sê, hulle stem nie saam met die Algemene Synode se besluite nie.
en ons verwerp enige goedkeuring van abortus en distansieer ons van enige toekomstige uitsprake van die algemene synood wat abortus positief wil verwoord. En so begin al die kerke een vir een nou standpunt inneem. Nou hier is 'n berig, eintlik 'n paar berigte wat opvolg, maar ons sal hierdie moet los tot volgende week se bespreking. Dis van professor Anton van die Kerk en hy sê 'n klip in die bos oor wat ons glo. Hy is lief vir daarvoor om klippe aan die bos te gooi. Maar wat interessant is 'n opvolgberig hierso. En dis geskryf hier onderwys dit daai en hy wys dit. Janse van Rensburg is 'n emeritus professor, wat spesialiseer in sistematische teologie en praktische teologie en is steeds as navorser betrokke by die Universiteit van die Vrystaat. En hy sê, wel die klip het my, wat in die bos lewe omdat ek 'n behoudende teoloog is, alweer getref en dit maak seer. Soos die een professor gooi 'n klip in die bos en dit tref 'n ander professor daar. Nou ons wou hier bespreek, maar ons tydjie is eintlik klaar. Ons los hom maar tot volgende week. Harde kykers, wees seker kom kyk weer waar ons hierdie, moet ek sê, klipgooiery, dis nie professore, bespreek, maar dis interessant die teologiese pyle wat hulle skiet, liberale pyle en vrysinnige pyle en behoudende pyle, elkeen se siening daar. So kom kyk weer volgende week saam, wanneer ons nou hierdie aspekte weer benader. Mag die Here seën, als van die beste vir die week vorentoe. Kykers, baie dankie dat julle ingeskakel het die week. Dit was weer eens 'n voorreg om die berigte te kon lees en te kon bespreek. Ons nooi u uit om u Bybel te bly bestudeer en te kyk hoe hierdie godsdienstige berigte en so inpas by die skrif en wat die woord daaroor sê. Tot volgende keer.